Ons bid so dankie. Vader, dankie vir hierdie wonderlike voorreg, Abba, wat ons nou kon gesing het in ons. Hoe hier kon sing, Abba, hoe goed U vir ons is, Abba, en ons kon alles vir U gee, Vader. Abba, U is 'n beheer van alles, Abba, U ken elke sekonde, elke asem van ons. En Abba, ek bid vanoggend, my gebed is vanoggend, Abba, en ons as 'n bediening bid dat ons hierdie skoon asems vir U sal wees, hierdie skoon shofars vir U sal wees, Vader, wat hierdie mooi geluide vir U maak hier buitekant. Abba, die shofar wat so skoon gemaak word en kom maak skoon, Abba, maak ons tempel skoon, Abba, mag U die besem vat vanoggend, Vader, deur die Senya Shua en hierdie roog, Vader, en hierdie klippies daar of hierdie vuil goed op ons tempel, U dit skoon maak, Abba, dat ons sal uitgaan soos Moses uitgegaan het uit die tempel, uit die tabernakel uit daai tyd, wat hy eers gaan bely het, Vader, en 'n plek gemaak het vir U om te vul, Abba. Vader, ek bid vanoggend dat U ons sal skoon maak, Abba, dat daar plek sal wees vir U in ons tempel. Want ons is die tempel vandag. Dankie daarvoor dat ons U tempel mag wees. Mag hierdie tempel U verheerlik. Abba, ek bid nou dat U sal spreek. Vader, spreek soos U nog altyd spreek, Vader. Kom skryf dit op ons harte U woord. Kom breek hierdie manna, hierdie legem, hierdie brood van die lewe, hierdie skrol, kom maak ons so oop vir ons, Vader, mag ons eet vandag. Ons eer en bid alles in Yeshua se naam. Amen. Dankie, Here. So ons is besig met die tafel van toonbrode. Ons is nou dink ek die 3de week op die tafel van toonbrode. En ek keer Abba vir dit, want elke keer kom maak hy hierdie stukkies oop. En soos laas week, gaan luister gerus, ons gaan met saam seker hierdie week, volgende week post. Die stukkie van die, waar die brode, waar Abba ons laas week gevat het na Matteus 25 toe, waar die einde van die bruid was. Ons is besig met die tyd, en die tydstukkie hoor, die tyd van die bruid, en hoe het begin het by die tafel van toonbrode, en hierdie legem panim, wat hierdie feesbreed is. Hierdie brood wat ons in Vader se teenwoordigheid kom eet, en dan daai goue tafel met daai brode op, en die brood van die bruid verteenwoordig, en hoe ons kom en ons kom eet saam met Vader in sy teenwoordigheid. En dis daai tafel wat hy vir ons dek, dis daai tafel wat hy vandag vir ons dek, wat hy op die Shabbat, want op die Shabbat het hulle gekom en hulle kom eet, en hulle was dankbaar gewees, die bruid, en dis die breedte van die bruid. So ons het ook laasweek gekyk na daai, of 2 weke terug gekyk na die twee hoope brode, die 6 brode, die 6 een kant, 6 aan die ander kant, wat die 6 van die mens verteenwoordig, en hoe dit die berg Ebal en die berg Gerazim was, wat in die middel die beker wat op die tafel was, wat hierdie covenant verteenwoordig. En selfs soos hulle daai tyd op berg Ebal en Gerazim voor die beloofde land gestaan het, waar die priesters in die middel gestaan en Lewiete het daar gestaan met die verbondsark, daai covenant. En waar hulle moes kies van, gaan hulle hierdie blessings, imagine 3 miljoen mense, soos ek gesê het, een groep op een berg en 'n groep op 'n ander berg, en hulle spreek hierdie seëninge en vloeke uit, en hulle skree amen elke keer. So is belangrik, want ons, om te verstaan, want van daar af, en dis waar ons laaste keer gestop het, jy vat Abba ons met Matteus 25, aan die einde, wat gebeur in die einde van die bruid. En dit was Abba gewees, vir sy tyd gewees, want Abba het in 'n droom bevestig, en ons gaan na die einde toe. Maar as tyd het ons weer, vandag gaan ons nou verder gaan van die plek van in die beloofde land in. Want die ding is mense verstaan nie, mense kry die dinge, verstaan dit nie vandag, vir wie is die wet nie, vir wie is die beloftes, is die beloftes nog vir die bruid, vir wie is die wet gegee? Is daar 'n huis vir die heidene ook? Dis kom wat mense, dat nie mense nie verstaan nie. Want die meeste mense met toere kom en sê, ja maar, al hierdie goeders is vir die Jode. Dis Joodse goeders, dis Ou Testamentiese goeders. En dit is alles 'n identiteitskrisis waarmee ons sit. En hulle verstaan nie, en sodra, as Abba daai wil kan lig, en die dag as jy het gaan snap, die dag as jy gaan besef, maar hierdie goed vir Israel, en daar's net 'n huis van Israel, 'n huis van die Jode, gaan alles vir jou saam, gaan alles sin maak vir jou. So vandag wil ek praat oor die identiteit. Onthou die vyand se leenaar, en hy gaan vir jou lieg. Johannes 8:44 sê, hy is die vader van leuns. So hy gaan vir jou lieg, hy gaan probeer keer dat jy ewige koninkryk behaal eendag.
Dit is sy missie op aarde, om ons uit covenant uit te hou. Want as jy covenant uit is, dan hy reg, dan kan hy jou op die klippe gooi op tyd. Dis daai hedge wat Job gehad het, daai fear of the Lord, hy het daai hedge gehad, Godvreesendheid. En die vyand kon nie raak nie. Vader sê, los my broer Job uit. So ons gaan weer die gedeelte lees, waar Vader Jahwe sê, dat Israel gaan versprei word onder die heidene. Want uit die beloofde land uit, in Deuteronomium 28 vers 64, dit is wat Vader sê, julle gaan verstrooi word. Maar weet ons mens, hy ken ons mens, want hy ken die mens van die tyd van Eden af. Met die mooiste plek wat hy vir hulle voorbereid, en daar kom die mense en hulle kies om van die boom van lewe te eet. Hulle kies om te weet wat sonde is. Hulle eet van daai sonde, hulle eet daai ding en hulle kry wysheid en hulle begin oopgaan en hulle sien wat sonde is. En toe moes hulle uitgaan. Die mense is gebore om nie te weet wat sonde is. Maar hulle eet van die boom en hulle weet hulle wat sonde is. So Deuteronomium 28 vers 64 sê, en die Here sal jou verstrooi onder al die volke. En die een einde van die aarde tot die ander einde van die aarde. En daar sal jy ander gode, hout en klip dien, wat jy en jou vaders nie geken het. Vers 65. En onder die nasies sal jy geen rus hê nie, en vir jou voetsool sal daar geen rusplek wees nie. Maar die Here sal jou daar 'n bewende hart gee, en smartende oë en 'n kwijnende siel. En jou lewe sal voor jou aan 'n draad hang, en jy sal nag en dag skrik, en van jou lewe nie seker wees nie. In die môre sal jy sê, ag, was dit maar aand, en in die aand sal jy sê, ag, was dit dalk môre. Vanweë die skrik van jou hart, wat jou sal aangryp, en vanweë die gesig van jou oë wat jy sal sien. En die Here sal jou op skepe na Egipte terugbring, op die pad waarvan ek vir jou gesê het, jy sal dit verder nie meer sien nie, en daar sal julle aan julle vyande as slawe en slavinne verkoop word, maar daar sal geen koper wees nie. Abba het geweet, hulle gaan hom vergeet. En as jy gaan kyk en as jy gaan lees hierdie stukkie wat ons nou gelees het in Deuteronomium 28, is dit nie hoe ons mensdom vandag beleef nie. Vrees. Terug in Egipte land. Hy sê, gaan jy terug van Egipte toe, ons is weer terug in Egipte. In die wêreld, in die vleispotte van Egipte, me, myself en I, ons is in Laodicea, waar ons nie meer vir Yeshua nodig het nie, ons het hom uitgedruk. Die wêreld het hom uitgedruk en dit gaan net oor onsself nou. Maar daardeur gaan jy vrees, jy gaan bang wees, jou lewe gaan in 'n lyntjie aan 'n draadjie ja. Vader sê, julle gaan my vergeet. En hy gaan ons verstrooi. Daar by Berg Sinai is die hele wet, die insettinge en verordeninge gegee vir Israel, saam met die vreemdeling wat daar so was. En hier kom Vader Jahwe voor Kanaan en sê, julle gaan al die goed vergeet. Dis bad. Maar ken die mens. En hier het so gebeur, baie belangrik. Ja. Het het afgegaan en het heeltyd ingegaan en het sommer in die inweeslag het hulle al klaar begin om kompromie te sluit met die vyand. Waar Vader sê, hoorie so, haal uit die mense in die bandvloek, moenie die goed vat nie, jy het dit gevat en hulle het begin al af gegaan. Jy gaan lees die stukke van die konings. Elke koning, dan was daar 'n slegte koning, goeie koning. Weer gestel, soort aangegaan. En tot met die tydperk van Salomo, toe kom die skering. En die profesie wat Abba uitspreek teenoor Israel gebeur. Hulle split in twee huise, die huis van Jode en die huis van Israel. Die profesie wat Vader vir Jeremia gegee het gebeur. Jeremia 3 vers 8 gebeur dit. Ek lees vir ons. En ek het gesien, toe ek uit oorsaak van die oorspel van die afkeerige Israel, haar verstoot en haar skeibrief gegee het. So mooi hoe dit die bruid verteenwoordig, haar, die vrou, is geskei, die ontrou, dat die ontroue haar suster Juda nie bevrees was nie, maar gegaan en ook self
koreer het. En vanweer haar ligsinnige hoerery het sy die land ontheilig. Ja, sy het owerspelbedrywe, hoor hierso, met klip en hout. Maar ook ondanks dit alles het die ontroue haar suster Juda haar nie met haar hele hart tot my bekering, maar valslik, spreek die Here. Toe die Here vir my gesê, die afkeurige Israel het haar siel geregverdig meer as die ontroue Juda. Gaan en roep hierdie woorde na die noorde toe uit en sê, keer terug o afkeurige Israel, spreek die Here. Ek weet soos kan hierdie uitpas sing. Keer terug o afkeurige Israel, spreek die Here. Ek sal julle nie donker aankyk nie, want ek is goedertierend, spreek die Here. Prys Abba daarvoor, hy het 'n hart vir ons. Ek sal troon nie vir ewig behou nie. Dankie Abba. So hier kom Jeremia en hy haal die woorde van Deuteronomium 28 aan. Presies wat Vader sê, julle gaan die afgode dien met hout en klip in Deuteronomium 28 vers 4 en 6, dan kom Jeremia en hy kom sê, julle het hout en klip vir afgode. Hy kom daar presies aan. Abba het in die fynste detail klaar geweet, Abba Yahweh is olam, hy weet wat noor, hy is everlasting. En hy het geweet, hulle gaan hierdie klip en hout, gaan hulle vir afgod. Abba weet, en hy weet ook tot vandag toe wat die mense vir afgod. Van julle het die hout en die klip vir afgod, en daardeur is julle geskei. Dis die rede vir die skei. Hulle het gaan hoereer met daai goed. Nou die Hebreë vir daai steen, daai klip, is ebed. En dit beteken, dis 'n klip, of dit kan 'n altaar wees, en dit kan 'n voorwerp wees. Maar ook, hoor gou hierso, 'n hart van klip. 'n hart van klip. Baie keer kan 'n hart van klip ook afgodsdiens wees. Hoeso? 'n eie sinnige mens. As jy 'n kliphard, stubborn mens is, kan jy ook afgodsdiens doen. As jou hart van klip, Abba sê, hy in Jesegiel 36, hy gaan jou hart van klip uithaal en jou hart van vlees gee. En hy gaan jou reinig van al hierdie goeders, hy gaan jou sprinkel, hy gaan dit was van al hierdie afgode. En hy gaan jou hart verander, die hart van klip. So iemand wat die waarheid hoor, maar eiesinnig byvoorbeeld is. Dis net 'n voorbeeld van eiesinnigheid. Engels sê stubbornness. 1 Samuel 15 sê, vers 23, want wederstrewigheid is sonde van waarseerery. Dis om te rebelleer. En eiesinnigheid is afgodery en beeldediens. Omdat jy die woord van die Here verwerp, het hy jou as koning verwerp. So as jy die woord verwerp, as jy die waarheid verwerp, het jy 'n hart van klip, want dis afgodsdiens. Jy is soos 'n Saul, as jy eiesinnig is, want dit met Saul gebeur. Nou kom ons kyk bietjie na die steen afgode waarmee ons sit vandag. Kry ons dit nog? Wat sê Vader, jy mag niks, geen beeld maak van bo onder die see, nêrens kan jy 'n beeld maak nie. Maak ons beelde nog? Ja, Suid-Afrika het nou net 'n standbeeld geskryf. En baie mense verafgod dit. Dis standbeelde. Wat is 'n standbeeld? Dit is 'n klippe. Dis 'n persoon wat regop staan. Dit is 'n afgod. Vader sê jy mag dit nie doen nie. Want dis wat hulle daai tyd gedoen het, en as Assirië het hulle daai tyd het hulle beelde van uitgekap van verskillende goeders, van 'n vis, van 'n meermin, van klomp dinge, het hulle 'n beeld uitgekap en dit hom verafgod. Die naam wat hulle daai tyd gedoen het, ek gaan 'n bietjie erg gaan op dit, want dit is belangrik want Vader sê julle gaan hoereer omrede julle hierdie stene en hierdie hout gedoen het. So die naam wat hulle as Assirië genoem het is die Aban Isati. Dit was hierdie heidense beelde. En hoeveel keer kry ons nie vandag selfs in jou tuin, wat jy 'n parretjie of 'n vroutjie wat eers 'n bra aan het byvoorbeeld, daar staan, 'n klip, maar dit is nog steeds. Hoeveel keer kry ons nie vandag hierdie beelde nie? Maar dis mooi. Dis afgod. Vader sê mag nie maak nie. Almal weet wat 'n parra beteken.
Of 'n dwerg, nog erger. Vir dwergie staan nie vandag in tyd nie. Dis oulik. Of wat sal met daai ou met sy petpens wat die ander mense afkom? Wat so sê? Ja, ek gaan sy naam sê nie, dankie dit sê. Ek mag nie. Maar jy weet van wie ek praat. Ja. Ek het gesê nie. Dis die ding, mense doen dit en mense sê, okay, dat het dit vir afgodsdienst, Vader, as dit 'n grief gewees. Volgens Vader se wet, mag jy nie dit maak? Maar iets wat vir my verstaan, baie uitstaan vandag, wat mense gemaak het uit stene uit. En jy gaan doen jouself 'n guns bietjie, gaan ry bietjie, as jy by 'n begrafplaas ry. Gaan kyk bietjie hoe baie daai hout, kliphout, wat by grafte staan, of die obelikse, wat by grafstene staan. Kyk, dis opening, soos Afrika besig staan. Right? Maar wat ene wat uitstaan is die obelisk. Nou weet jy of jy dit al die obelisk gesien het nie? As jy die meeste flieks, by die voor die Withuis, hulle zoom sommer so in, sien jy die lang reg op pilaar met daai driehoek op. Voor die Vatican, die Rome, presies daai lang ding in die driehoek op. In Parys, voor ons die flieks, jy al sien, gaan let bietjie op, as ons 'n fliek kyk, wanneer jy 'n fliek kyk, hoe baie keer, hulle zoom so in om, en dan gaan hy na die nuus toe. Hulle wys het elke keer uit die driehoek op. Okay? As jy Google gebruik, en dis maar al maklik om dit, want dit is allemaal in Google, alright? En jy gaan net gaan sê, Google, wat is, ons het nie meer encyclopedie nie, wat is 'n obelisk? Wat is hierdie lang ding? Sal hy vir jou uitsê, 'n steenpilaar met 'n piramiedvorm bo-op, wat afkomstig is van Egipte. En die betekenis diep gewortel is in solar worship. Wat, dis nou Google, hè? Wat die songod Ra verteenwoordig en die begin van skepping. Dit is daai steen. Wat ons vandag voor ons oë nog kry, maar daai driehoekie bo-op. Die naam van die driehoek bo-op, daai driehoekie is die Ben. Okay? Wat verteenwoordig die oorspronklike aarde wat uit die waters van chaos uitgekom het, waar die God atoom eerste bestaan het. Dis die verduideliking van daai driehoekie. Die oomblik ook ooreenstemmend met die Bennu-voël. Dis 'n bietjie interessantheid, hoor nou 'n bietjie so. Wat hernuwing, hoor wat beteken hierdie obeliks. Wat hernuwing van die lewensiklus beteken en die lewenskragtigheid en onsterflikheid van Farao verteenwoordig. En die koneksie tussen die aarde en die buitenste realms. Wat bin? Beskeer jy? Baie keer sien jy hierdie twee driehoeke wat wys in teenoorgestelde rigtings. Baie keer, dis hoe die vrye mensels na glo, is up, dit was 'n teken van Baphomet, dis die twee vingers op, twee vingers af, above en dis bo en onder, dis gelyk. Dit is heeltemal presies, daar's duister en daar's lig en albei is gelyk. Daar's ons mens en ons God, albei is gelyk. Dit is wat presies wat hulle doen, is dit. So net so oor te dink, het julle al die kerktorings gesien van die meeste plekke? Al die torings het die driehoek bo-op, so skerpend. Ek gaan nie die kerk se naam sê nie. Het julle al, nou die dag, toe ek in die mall rondloop, het julle die vorm van die kersboom gesien? Driehoek. 'n boom is nie 'n punt voor en bo soos 'n skerp so nie. Dis 'n driehoek. Dis crazy. 'n driehoek met 'n styl. Selfs die hoed van Satan, as jy Santa en sy elfs. Daai hoed, hoedjies, is driehoek hoedjies. Maar rooi hoedjies met die wit tosseltjies op, is driehoek hoedjies. Wat so cool is deesdae. En ons sê dit, ons het almal gedoen op 'n stadium. Fotootjies geneem met driehoek rooi hoedjies. Selfs die hekse hoedjies is die driehoek met die skerp punt. Gaan kyk hier die nuwe, nie gekyk nie, maar met die Wicked fliek wat nou gekom. Daar staan sy met daar groot punthoed. Dis die klippe waarvan Jahwe praat. Dis 'n driehoek met reg op die daar. Doen ons? Kyk. Nou hierso, dis moet sê dis 'n Kersdiens vandag.
Nou die hout, daar's steen en ons hout. Vader waarsku julle, hy profeteer en sê dit gaan die hout gaan julle op. Nou die hout wat Israel gaan worship het. Die Hebreë naam is Es en beteken 'n boom, nie net 'n hout nie. 'n boom, 'n hout en 'n stok. Nou hier is my vrou se gunsteling versie, Jeremia 10 vers 1. En ek gaan ons lees. Ons het al gehoor, maar hoor dit weer. Hoor die woord wat die Here oor julle spreek het, o huis van Israel. Hy praat klaar met die huis van Israel. Dis Jeremia 10, dis na die skeiding. Onthou, dit is geskei. Jeremia se vader sê, ek gaan julle skei. Nou hier kom Jeremia en hy kom gee die verklaring hoekom julle geskei is. In Jeremia 10. So sê die Here, maak julle nie gewend aan die weg van die heidene nie. Dis die weg van die heidene. Okay? Waar beleef is dit nog? In die 7 kerke, the way of the heathen. En skrik nie vir die tekens van die hemel, omdat die heidene daarvoor skrik nie. Want die insettinge van die volke is nietig, want 'n boom uit die bos skap hulle om. Die handewerk van 'n ambagsman met die buil. Hulle versier dit met goud. Hulle maak dit vas met spykers en hamers, dat dit nie waggel nie. Raai wat? Hierdie boom waarvan gepraat word in Jeremia 10, is dieselfde naam van die boom in Jeremia 3 vers 8. 8:3. Deuteronomium 26. Die boom wat gesê word in Jeremia 10, die boom wat julle gaan afkap is dieselfde wat Abba sê in Deuteronomium 28 vers 64, julle wat hierdie boom gaan afkom. Dieselfde. Dis dieselfde boom. Dieselfde hout, ons afgod kersboom. Die driehoekboom van hout wat ons in ons huis inbring, dit versier met goud en silwer. Persente onder hom kom sit en voor hom buig as ons dit neersit. Jy bring persente vir jou afgod. Handelinge 7 vers 43 sê, ja, julle het die tent van Moloch opgeneem en die ster van julle god Renfan. Die beelde wat julle gemaak het om hulle te aanbid. En ek sal julle aanderkant Babylon wegvoer. Ja, ons kom sit 'n ster op die boom. Amos 5 vers 20, hoor gou hierso. En dit is altyd oor die feeste wat 'n gruwel is, maar hoor gou wat is nog 'n gruwel vir Abba. In die dag van die Here, nie duisternis en geen lig nie. Ag nee, ekskuus. Is die dag van die Here nie duisternis en geen lig nie? Ja, donkerheid sonder 'n ligstraal. Vader sê hierso, ek versmaak julle feeste, dis al die ekstra feeste, Kersfees, Easter, Halloween, en het geen welgevalle aan julle feestinge nie. Want al bring julle vir my brandoffer saam met julle spysoffers, dis offers wat jy vir Vader bring, het daar geen welbehae in nie. En die dankoffer vir julle vetgemaakte kalvers sien ek nie met welgevalle aan nie. So jy kom en jy kom aanbid Abba Vader op die kerk se Kerssaamdiens en jy sing al die mooi liedjies. Abba sê, ek het nie 'n welgevalle daarin nie. Want dis 'n dankoffer. Dankie Abba vir mense ingaan. Vers 23, verwyder van my die geraas van jou liedere. Hy sien jou liedere as 'n geraas. En na die geluid van jou harpe wil ek nie luister nie, sê Vader. Maar laat die reg aanrol soos watergolwe en geregtigheid soos 'n standhoudende stroom. Vers 25. Het julle aan my slagoffers en spysoffers gebring 40 jaar lank in die woestyn, o huis van Israel? En ook gedra Sukot, julle koning en Kawan, julle beelde, julle stergod wat julle vir my gemaak het. Het julle al hierdie sterre gesien?
Jy al sien in die kerk het jy die 8-punt ster wat voorhang aan die voorhangsel voor die tafelding waarop hulle staan. Die 8-punt ster of die ster, baie keer is 8-punt, baie sê is 'n 6-punt ster, is die ster van Remphan. Dis 'n afgod. Anders is die ster op die boom, klomp landsvlae het sterre op. Ons moet baie versigtig wees. Dit is 'n simbool van 'n afgod. Kan julle sien, hierdie kersboom het 5 verskillende eienskappe van heidense praktyke. En Vader sê, dis the way of the heathen. En ons koppel dit aan Yeshua, selfs die datum wat die wêreld se verjaarsdag is op 'n songodsdag. Die Google sal som vir jou reguit sê, as jy gaan Google, die Sun God's birthday, dan gooi jy uit 25 Desember. En dan gedenk ons Yeshua se geboorte, Jesus se geboorte. En dis hoekom Amos 5 waarsku ons oor ander feeste, Kersfees, die boom wat jy inbring. En Vader waarsku ons oor hierdie paal, hierdie hout en hierdie paal. En Paulus is uitdruklik, en Paulus self sê in 2 Korintiërs 6 is my gunsteling vers, 2 Korintiërs 6 vers 15. En dan gaan ons lees weer. En wat ooreenstem, want jy kan nie sê, ja, maar ek bedoel goed, ek en my gesin, ons wil nie Jesus se verjaarsdag vier, al is dit nou so afgodsdag, dit gaan oor liefde, dit gaan oor wat ons wil doen, hierdie kersboompie, dit gaan oor hierdie joy, die familie ete, hierdie lekker koekies op die tafel, dit is die nice, ons is liefde, daar's eenheid. Paulus sê, en watter ooreenstemming het Christus en Belial? Of watter aandeel het die gelowige met die ongelowige, of wat ooreenkoms die tempel van God met die afgode, want julle is die tempel van die lewende God, soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, en ek sal hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Vers 17, daarom, gaan onder hulle uit, hy sê, gaan onder hulle uit, en sonder julle af, spreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem. Paulus sê, die Nuwe Testament sê dit, die meeste verse wat julle teen ons gooi, en sê julle is onder die wet, en die ou se verse, een van die disippels, hy was 'n amazing ou gewees, Paulus, wat julle sy naam verdraai en vals draai, sê hierso, moenie hierdie goed doen nie, jy kan nie 2 saam diens nie, dit is soos wat Joshua sê, voordat hulle in die blootland ingaan, sê, choose who you will serve. Die probleem is, dit is die ding waar my sit vandag, en as jy kyk na die 7 kerke, dis die weg van Bileam, die weg van Nicolite, en julle Jezebel toegelaat om julle te leer. Dis waar ons sit vandag. Vader sê, weer as jy kan doen, hy haat dit. Dis om 'n abomination, hy gril daarvoor. Kies wie jy wil dien. En Vader het hulle geskei as gevolg van dit. So dink, hoe voel Abba, as Abba daai tyd so erg gevoel het oor die boom en die klippe wat hulle verafgod het, dat hy hulle geskei het, hulle weggejaag het. Right? Hoe voel Abba nie vandag nie? Abba is dieselfde, gister, vandag en môre is hy presies dieselfde. Hoe voel Abba nie vandag daaroor, of dink hy voel nou anders te daaroor? Die skeiding het gebeur daai tyd. En Israel is verdeel in 2 huise. Die huis van Juda en die huis van Israel. Dit was met Salomo se tyd en dit gebeur met Salomo se seun Rehoboam en Jeroboam. En soos gesê, die Jode het na ballingskap teruggekeer in Jerusalem en Vader se Torah onderhou. So hulle is geskei en die Jode teruggegaan. Hulle het teruggegaan en het Vader se Torah weer onderhou, sy wet gaan oppas. Maar Israel is uitmekaar geskit in die hele noorde van Israel. Hulle is gesif. En hulle het die heidene geword. Jeremia 50 vers 17 sê, Israel
is 'n rondgejaagde skaap wat die leeu's weggedryf het. Eers het die koning van Assur hom opgeëet, en nou ten laaste het Nebukadneser, die koning van Babel, sy gebeente afgeknaag. So Israel het verjaagde skape geword. En dit is belangrik, hierdie is die identiteit, hierdie is hoe alles ontstaan het. En dit is belangrik om te verstaan, tot en met die eerste tempel was die wet, insettinge en verordeninge daar gewees. Israel het gekies om dit te doen. Dis nie Jode nie. Die Jode het eers ontstaan met Salomo se tyd. Ons moet verstaan. En waarheen is hulle volgens die woord verjaag? Die 10 seuns van Jakob. Amos 9 vers 9 sê, want kyk, ek gee bevel en sal die huis van Israel onder al die nasies skik, soos 'n sif geskik word, maar daar sal geen korrel op die grond val nie. So hulle is uitgesif onder al die nasies. Hosea 7 vers 11 sê, so het Efraim dan geword soos 'n onnosele duif sonder verstand. Hulle roep na Egipte, hulle gaan na Assur, hulle het teruggegaan Egipte toe. En Vader sê in sy woord, is onberiseld. Hosea 8 vers 8, Israel is verslind. Alreeds is hulle onder die volke soos iets wat waardeloos is. Sien julle hoe ver gaan hierdie afgodsdienst? Sien julle hoe sien Abba dit onnoosel, waardelose hoer? Dis so jy dit sien wat ons doen vandag nog steeds. Ons gaan steeds aan met die klip, ons gaan steeds aan met die hak. En dis oké. Sit net Jesus saam met dit, dis fyn. Israel en Egipte, Israel en Efraim word gesien as een huis. Albei word gesif onder heidene. En as jy Openbaring gaan lees, is Efraim en Dan sy name nie opgeskryf in die koninkryk nie. Want hoekom? Afgodsdienst. Dit is baie hartseer. Oor 'n tydperk van 2000 jaar het Israel sy identiteit verloor. Op 'n tyd het Israel geweet wie hulle was. Het geweet. 'n godvreesende nasie wat Vader Jahwe se Torah onderhou het, maar het gekies om vas te gryp aan wêreldse heidense maniere. Hulle het nadat hulle Sisera hulle in gevangenis geneem het hulle nie teruggegaan na Vader se woord. Die Jode het, dis kom moet tog val hulle. Hulle het na die 70 jaar se ballingskap deur Babylon het hulle teruggegaan en die tempel gaan herbou. Nehemia, gaan lees Christus Nehemia. Hulle het herbou. Hulle het weer gegaan en gaan vasgestaan. Luister ouens, Nehemia verduidelik so mooi Nehemia 13. Vir die wat wonder wat om op die Sabbat te doen. Hy sê presies, van nou af gaan ons die deure sluit op die Sabbat. Ons gaan weer 'n godvreesende nasie word. Dis hoekom ons alles verloor het. Hy het besef, dis gevolg van hulle sonde. Vader het hulle geskei vir Israel en hulle het die verlore skape geword. En Vader het 'n hart en is lief vir ons en ek prys Abba daarvoor dat hy nie net gelos het en gesê gaan nou nie. Dis presies dieselfde soos met die kerk van Laodicea wat Joshua staan buitekant die deur en hy sal bly klop en sê kerk, jy het my uitgestoot het, asseblief, ek wil net weer saam terugkom. Hy los ons nooit. Hy sê I will never leave you, I will never forsake you, en dit is wragtig gewoon. Hy sal ons nooit los nie. Abba roep ons heeltyd terug. Hy gee altyd weer vir ons 'n kans en 'n uitweg en 'n keuse. Micha 2 vers 12 sê gewis sal ek jou geheel en al versamel, o Jakob. Gewis sal ek vergader die oorblyfsel van Israel. Almal bymekaar bring soos skape in 'n kraal, soos 'n kudde in sy weivel, en dit sal dreun van mense. Hoor hoe mooi sê Abba. Dankie Abba. Nou as iemand geskei daai tyd, en nou Jeremia 3 vers 8 sê Abba het ons geskei. Hy het Israel geskei as gevolg van hoe reer hulle.
Dan moes 'n man doodgaan daai tyd vir die vrou om weer te trou volgens Vader se wet. So die vyand het daai dag te Vader sê, dink ek skei jou Israel, het hy gedink, yes, nou gaan hulle Israel nie weer deel is van die bruid nie. En dan moes 'n man doodgaan. Sy naam is Joshua. Hy kon doodgaan sodat Vader ons weer wettiglik kan trou. En hy het, maar net wel, Joshua het doodgegaan sodat ons kan terugdraai van ons hoerery af. Want as 'n vrou wat geskei het, kom terug weer, my kind, ek het jou geskei, jy het gehoereer, jy is geskei, jy kies om terug te kom, Joshua kom, hy sterwe vir jou, hy bring jou weer terugdraai van hoerery af, nie om aan te gaan met die hoerery. Dit is hoe Joshua gekom. Hy sê in Matteus 15 vers 22, en ek hoor geestig, en 'n Kanaaniese vrou het van daardie gebied gekom en vir hom geroep en gesê, wees my barmhartig, Here, seun van Dawid. My dogter is erg van die duiwel besete. Maar hy het haar nie 'n woord geantwoord nie. Toe kom sy disippels nader en vra hom en sê, stuur haar weg, want sy roep agter ons aan. Maar hy antwoord en sê, ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Wat? Hy sê daarso, daai vrou met haar duiwelbesete dogter, daai heidense vrou. Yeshua sê daar maar, hoor hierso, disippels, los my uit, ek het gekom vir daai heidense vrou nie. Nee. Hy sê ek het gekom vir daai verlore skaap van Israel. Hy het nie gekom vir die verlore skape heidene nie. Hy het gekom vir die verlore skape van Israel. Die wat eers 'n nasie was, wat gegaan het. So vertel ek mooi die stuk. Was nie 'n huis van die heidene nie. Vader het 'n weg kom maak deur sy seun Yeshua. Johannes 10 vers 3 sê, vir hom maak ek 'n deurwagter oop, en die skape luister na sy stem, en hy roep sy eie skape by hulle naam, en lei hulle uit by die naam Israel. En wanneer hy sy eie skape uitbring, loop hy voor hulle uit, en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Die skape ken sy stem. Die probleem vandag is dat teoloë vandag vir mense leer, ons is die skape. Yes. En hulle praat heeltyd van die skape. Die skapies, die verlore skapie gaan hulle bring hulle terug in die kerk in, okay? Maar hulle vergeet om te sê die verlore skape van Israel. Dis wat ek catch. Van Israel. Want as hy gaan sê jy is 'n skapie van Israel, dan beteken dit jy moet doen wat Israel doen. Yeshua kom al die skape om te doen wat die skape moet doen en gedoen het. Hoor Christus. Hy kom al nie die verlore skaap en leer hom om 'n bok te wees. Hy sê kom al verlore skape, né? Hy kom nie al nie 'n skaap en leer hom om 'n bok te wees nie. 'n Skaap bly 'n skaap. 'n Skaap, as 'n skaap gras geëet het en hy raak verlore daar buite in die veld vir 'n rukkie en die herder gaan haal hom en sit hom byvoorbeeld saam met mense in 'n hok, gaan die skaap nie begin vleis eet nie. Nee, hy gaan bly eet wat 'n skaap eet. Skaap gaan bly gras eet. Al probeer jy hoeveel styf vir hom sit, hy gaan nie daai styf eet nie. Net soos ons wat skape is en geweet het jare gelede om nie vark te eet nie, moet ons bly nie vark eet nie. Al sê die herder jy ons dalk in 'n hok vol varketers, moet ons teruggaan na die roet toe en bly gras eet. Verstaan jy? Die herder weet wat jy eet. Hy weet wat goed is vir jou en sal jou waarsku om byvoorbeeld nie jou stofwye suier te eet nie. Want is nie kos nie. Is gemaak om skoon te maak. Net soos vark, roms en kreef. Is stofsuiers. Verstaan julle die ding?
Skaap bly eet wat 'n skaap geëet het. Hy gaan terug. Yeshua roep hy skaap, kom terug. Kom terug skaapie, dis wat jy gedoen het jare, vir jare aan mekaar gedoen het. Maar skaapie moet weet wat hy gedoen het. En die probleem is, as jy hy skaapie word in 'n hok gesit, aan 'n hok, saam met wêreldse dinge, en dan vergeet hy skaap, hy's 'n skaap, en hy begin eet. Hy vergeet van die gras. Ons het ons identiteit verloor as skapies van Jahwe. Dis hoekom ons geskei is. Jeremia 50 vers 17 se gelees het, Israel is 'n rondgeraakte skaap wat die leeu's weggedryf het. Nou Yeshua het Paulus aangegaan om die verlore skape na hulle te gaan. Julle moet weet, tussen die heidene was daar nog steeds ware Israeliete wat die wet onderhou het. Hulle is geskei, maar nog steeds ware ouens gewees, wat die Torah in hulle hand gehou het, hulle hart gehou het, wat nog steeds vasgehou het, dat geweet hulle is geskei, hulle is gesif, want hulle het die woord gehad, hulle het die woord gelees, Jesaja het gesê, Jeremia het gesê, julle is geskei, julle is gesif, julle is onder die nasies in, hulle sit also na Yeshua, en hulle sit hierso in daai pagan land, en hulle wag vir die Messias, om hulle te kom haal, maar hulle het geweet, hulle het die Torah geonderhou. Die ander het wel, daar's kom het gesê, maar nie worry nie. Die pagans byvoorbeeld het, wat gebeur, as jy pagan is, hoekom gaan jy nou byvoorbeeld nog 'n god wil aandien? As jy nou gewoond is aan al jou beeltjies en jou kersboontjies en jou houtjies en jou driehoekies en jou dwergies in jou tuin, hoekom gaan jy nou wil teruggaan en Yeshua wil aanvaar, as jy klaar hierdie afgode het? Nie almal was sleg geweest nie. Hulle het ook Esegiel 37 verstaan, van die twee huise, wat een of een geword. En ek dink, hulle het vasgehou aan Esegiel 37. Vader het geskei, maar vasgehou en geweet, eendag gaan ons weer een word. Esegiel 37 vers 19. Sê dan vir hulle, so spreek die Here, kyk, ek sal die stuk hout van Josef neem, wat in die land van Ephraim is, en die stamme van Israel, sy bondgenote, en ek sal hulle byvoeg by die stuk van Juda, en hulle een stuk hout maak, en hulle sal een word in my hand. Die heidene, Israel heidene, het vasgehou aan dit. En het 'n keuse gehad, die keuse het gekom, om te kies, gaan ek die Messias Yeshua aanvaar, gaan ek gedoop word, gaan ek teruggaan, hy het gekom, of gaan ek aangaan met my pagan goeders. Die twee huise gaan weer een word en deel wees van een bruid. Die koninkryk is een huis, let wel, nie twee nie. Daar word gesê in die woord nie van, jy sal die twee koninkryke beerwe nie. Die koninkryk. Was een huis en een bruid. Op mekaar gaan, een dag. Nie twee nie. Daar's wel die koninkryk en daar's 'n buitekant, die duister. 12 stamme se name is daar opgeskryf. Nou daar was een man gewees, dit is 'n bekende stuk en ek gaan dit weer vir ons lees as ons dit kan verstaan. Die man met die naam Cornelius. Dis die mooiste voorbeeld. 'n heidense Israeliet was hy gewees. Met die hartsbegeerte om gered te word. Hy het die vrugte gedra. Deur Yeshua wat gekom het om die skeisaak af te handel en om wettiglik deur sy bloed verloofde te verklaar. Hy het gewag daarvoor. En dit is die visie van Petrus. So alhoewel baie mense hoor vergoed is die vyand. Dit is die redding vir Israel. Dit is die belangrike, ek dink persoonlik in die Nuwe Testament, buite Yeshua wat gekruisig is en sy rook wat uitgestort is in die doop, is dit een van die belangrikste gedeeltes in die woord. Want dit is waar ons identiteit lê. Dis waar ons eindelik, dis waar ons weer as 'n nasie, as Israel, as die heidene terugkom. En as gevolg van hierdie gedeelte het ons vandag woord. Het ons vandag redding. En mense lees in die konteks het, want dit is die stuk wat, en ons almal ken die stuk en dan gaan weer vir ons lees. Die vyand het so slim geword, mense stop nie daarso en sê, hierdie stuk,
ons identifiseer hom as om vir almal te sê, ons mag vark eet. Dit is wat dit gaan. Een van die belangrikste gedeeltes in die woord van ons geskiedenis kom maak die vyand toe met 'n varkie eet. Hy lieg net so lang. En ek laat mense uit konteks uitlees en ek besef nie wat dit gaan nie. Het hierdie gedeelte vir ons dit moontlik gemaak om die goeie nuus, die Nuwe Testament, omkry deur die disippels. Handelinge 10. Ek gaan vir ons Handelinge 10 weer lees. Ek het 'n paar stuks uitgehaal, maar luister net weer na Handelinge 10. Dis belangrik hierdie, dis 'n belangrike gedeelte. En daar was in Caesarea 'n man met die naam Cornelius, 'n hoofman oor 100 van die sogenaamde Italiaanse leerafdeling. Hy met sy hele huis was vroom en Godvreesend en het baie almoses aan die volk gegee en was altyd deur in gebed tot God. Hy het vasgehou aan die Torah. Hy het duidelik 'n gesig omtrent die 9 uur van die dag 'n engel van God na hom gesien inkom en vir hom sê Cornelius. En hy het die oë op hom gehou en vol vrees gesê, wat is dit, my Heer? Toe antwoord hy hom, jou gebede en jou almoses het voor God in gedagtenis gekom. Kyk mooi is hierdie stukkie, ek het al rukkie gesê van hoe Abba die almoses raak sien. Jou gebede en die almoses. Daai hand wat gee, daai laasweek het ek gepraat het van baie mense wat net konsentreer om die koninkryk te behaal en dis me and myself and I. Matteus 25 wat sê nee. Jy moet gee. Jy moet gee. En dis die ding van daai gebed, daai gebed, maar hy gee. Hy almoses. Hy sorg vir die armes. Vers 5. Stuur dan die manne na Joppe en laat vir Simeon haal wat ook Petrus genoem word. Hy is tuis by 'n sekere Simeon, 'n leerloer, wie se huis by die see is. Hy sal jou sê wat jy moet doen. En toe die engel wat met Cornelius gespreek het weg was, roep hy 2 van sy huisbedienis en 'n vroom soldaat van die wat altyd by hom was en vertel hulle alles en stuur hulle na Joppe. En die volgende dag terwyl hulle op pad was en naby die stad kom, het Petrus omtrent die 16 uur op die dak geklim om te bid. En hy het baie honger geword en wou eet. En terwyl hy besig was om klaar te maak, het daar 'n verrukking van sinne oor hom gekom. Hy sien die hemel geopen en 'n voorwerp soos 'n groot laken na hom afdaal, wat aan die 4 hoeke vasgebind is en op die aarde neergelaat word. Daarin was al die 4-voetige diere van die aarde en die wilde en kruipende diere en die voëls van die hemel. Toe staan daar 'n stem na hom, staan op Petrus, slag en eet. En Petrus sê, nooit die Here, want ek het nooit iets onheiligs of onrein geëet nie. Hoekom? Hy het geweet dis nie kos nie en hy het geweet hy mag nie eet wat onrein is nie. Levitikus 11. Hy het geweet. En weer die stem vir 'n tweede keer na hom gekom. Wat God rein gemaak het, mag jy nie onheilig ag nie. Dis waar mense stop en sê, yes, ons kan vark eet. En dis hoe die vyand kom en hy stop dit net hierso. Mense konsentreer so op hierdie gedeelte. Kyk, dis een van die grootste verse wat daar aan ons sê ons kan vark eet. Hulle vergeet hierdie mooi stukkie van 'n heidense Israeliet Cornelius, wat Godvreesend was, wat 'n behoefte gehad het om Vader se woord, om redding te kry, om terug te kom. Hy het gewag vir Jesegiel 37 om te gebeur. Hy het gewag omdat daai verlore skaap weer terug kan kom. Hy het gewag vir die weg. Dis die hele stuk. En die mense op die ander kant vark eet. Hoor wat sê vers 16. En die hele en dit het 3 maal gebeur en die voorwerp is weer in die hemel opgeneem. Die dag daarop het hulle, dan gaan ek vers 24 lees. Baie interessant, daai doek met die 4 hoeke wat op die aarde neergedaal het. Die wit doek, let wel. Hoekom sal Abba nou 'n wit doek wat reinheid verteenwoordig volgens Openbaring 19 vers 20, wat die regverdigheid, die rein, die mooi maagdelikheid waarmee die bruid haarself beklee, saam met 'n onrein dier sit en ons kan eet.
Hoekom hy doek wat neergesak het met die 4 hoeke? Dit is die righteousness, die reinheid wat op die aarde gaan val en versprei word na die 4 hoeke toe. Die 4 hoeke, die 4 punte van die doek wat uitgaan, val as regverdigheid het uitgaan. Daai doek wat neergesak het. En Petrus eet daai vark en eet hom en geniet jouself. Nee, vers 24, die dag het hulle in Caesarea aangekom en Cornelius was hulle te wagte. En hy het alreeds sy familie en besondere vriende bymekaar geroep, daar's klomp mense. Toe Petrus daar binnekom, het Cornelius hom tegemoet gegaan en aan sy voete neergeval om hom hulde te bewys. Maar Petrus het hom opgestaan en sê, staan op. Ek is self ook maar 'n mens. En dan vers 27, en onderwyl hy met hom spreek, gaan hy binne in vind baie wat vergader het. En hy sê vir hulle, julle weet, hier is die antwoord mense van die vark, vers 28, en hy sê vir hulle, julle weet dat dit ongeoorloof is vir 'n Joodse man om met iemand van 'n ander volk omgang te hê of hom te besoek. Want daar het hulle mense gesien as honde. Die Gentiles het die Jode gesien as honde. Maar God het my getoon, God, Yahweh, het my getoon dat ek geen mens onheilig of onrein mag noem nie. Hier is ons die beskrywing. En Petrus het sy mond geopen en gesê, ek sien waarlik dat God geen aannemer van die persoon is nie, maar dat in elke nasie, die een wat hom vrees en geregtigheid doen, hom welgevallig is. Petrus sien dit. Daar's nie 'n uitverkorene, spesiale mens nie. Elke mens. Dus we sê, al die nasies, Yeshua sê, hy gaan al die nasies vergader. Al die nasies. Nie van Gam se kinders, julle is nie welkom nie, want dis wat baie mense aanhaal vandag. Al die nasies. Daar gaan wel skeiding wees, dis die bokke en die skaap, maar almal. Vers 36. Dit is die woord wat hy gestuur het aan die kinders van Israel toe hy die evangelie van vrede verkondig het dat Yeshua, hy is die Here van almal. Met betrekking tot Yeshua, hoe Yahweh hom gesalf het met die Heilige Gees, Ruach en met krag. En het die land deurgegaan, goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duiwel was, omdat Yahweh met hom was. En ons Petrus, Paulus, ons is getuienis van alles wat hy gedoen het in die Joodse land en in Jerusalem. En hulle het hom omgebring deur hom aan 'n kruishout te hang. Hom het Yahweh op die 3de dag opgewek en beskik dat hy sou verskyn. Nie aan die hele volk nie, maar aan die getuienis wat deur die God Yahweh van tevore verkies was, aan ons wat met hom saam geëet en gedrink het nadat hy die dode opgestaan het. En hy het ons beveel gegee om aan die volk te verkondig en met krag te betuig dat dit hy is wat deur Yahweh bestem is as regter van die lewe en die dode. Vers 43, aangaande hom getuig al die profete dat elkeen wat in hom glo, vergifnis van sondes deur sy naam ontvang. En toe, vers 44, en toe Petrus nog besig was om hierdie woorde te spreek, het die Ruach op almal geval wat die woord gehoor het. En die gelowiges uit die besnydenis, almal wat saam Petrus gekom het, was verbaas dat die gawe van die Ruach op die heidene uitgestort is. Want hulle het gehoor hoe hulle in tale spreek en God groot maak. Toe het Petrus begin spreek. Niemand kon tog die water weer dat hierdie mense wat net soos die Heilige Gees ontvang het, nie gedoop word nie. So hierdie gedeelte is baie belangrik vir ons. Want as gevolg van die visie wat Petrus ontvang het hulle gegaan van huis tot huis, van heidense huis tot heidense huis tot heidense huis, en die evangelie gaan verkondig, en die mense is gedoop, en hulle het die Ruach ontvang, die heidene. En die vyand kom maak dit toe, om te stop, net met, jy hoef nie vark te eet nie. As gevolg van daai visie wat Abba gegee het ons vandag
die kosmos. Die klein kosmos. Dit is amazing. So dit is ons stukkie van identiteit. So hy terugbring. Yeshua wat die skapies terugbring. Amen. Kom ons sluit af. Ons almagtige Vader, Abba, dankie vir die voorreg, Abba, uit die woord kon leer, Abba. Vader, ons wil vandag vir u kom, as u kinders kom dankie sê. Abba, dat u 'n weg kom maak en deur u seun Yeshua om ons as die skapies terug te bring na u toe. Abba, u gebooie, u woord, u beloftes, u alles, u seëninge, alles is dieselfde, Abba. U is vas vir altyd, u is Yahweh Olam, Abba. U, wat u sê, u woorde kom nooit leeg terug nie. Abba, maar is ons wat verander. Abba, leer ons om my skapies te wees, Abba, wat teruggaan, wat weet wat 'n skapie doen. Abba, en dit is die gras wat ons as skapies eet, is die Torah. U weet, u insettinge, u verordeninge. Vergewe vir ons vir die kere, Abba, wat ons 'n skapie was, wat dalk in 'n verkeerde hok was en nie ons lig laat skyn het nie, Abba, wat gaan saam nie gras eet nie. Vergewe ons daarvoor, Abba. Vader, maar dankie, Abba, dat u vir Yeshua gestuur het, en dankie ook vir elke disipel, Vader, wat met hulle dood betaal het, Vader, wat met hulle lewe betaal het, om uit te gaan en te gaan disipels maak van al die nasies. Dankie het ons deel gewees, Vader, dankie dat u ons nie net geskei het en ons uitgewis het nie. Ek sê, julle is geskei, bly geskei, julle wat doleer, julle wat vuil is, julle wat soos ou vuil lappe is. Maar jy het vir Yeshua gestuur en sê, my kind, gaan haal hulle. Gaan haal hulle en leer hulle. En Vader, net om Matteus te lees, kom leer u ons presies. Kom leer ons presies hoe om te lewe as skapies. En wat u sê, ons sal Yeshua sy naam, Johannes, ons sal die naam ken, ons sal u ken. U is ons herder en nie is die deur van hoe ons in die kraal gaan deurstap is deur u. Deur die bloed wat gestort is, u is die weg vir ons. Dankie Vader dat ons in hierdie kraal mag wees vandag en saam met medeskapies kan wees en kan leer en mekaar kan help en ondersteun en kan dat die roog betrokke is en saam met ons is en ons wys die weg gaan die bevel en soos hy gesê het onder in Esegiel dat die roog in ons hart gaan sit. Dankie Vader vir die liefde. Dankie dat ons ook vas kan hou aan die belofte dat ons eendag weer in u hand gaan wees saam as een bruid. Dankie vir die twee stokke wat u saam maak weer. Dis Abba, dit is liefde, dit is skryflik groot. En ons sê vir u dankie daarvoor. Dankie vir die liefde vir ons. Dankie dat u ons nie gelos het vir die wolwe nie. Vader, ek bid Abba vir krag, soos daai selfde krag wat u vir Joshua gegee het, daai rak sazak amas, to be strong and courageous. Dat ons sal uitgaan en gaan disipels maak vir al die nasies. Vir u Vader, om die skapies terug gaan neem. Abba, ons kan bid vanoggend, Vader, vir Boetas en Sissas familie. Maar daar buite is Abba wat hierdie sluier voor hulle oë het, wat het regverdig. Wat sê so kyk. Abba, wees hulle genadig en ek bid u roog hulle hart sal hulle oë sal oopmaak. Dankie Vader vir u genade dat u hulle ook lief het. Ons almal lief het, Abba, ons lief as ons staan en ons kom roep het. Ons is sondig, ons almal is sondig en dankie Yeshua dat u gesterf het sodat ons gegewe kan word. Abba, mag u naam geseën wees. Dankie vir die seën wat u vir ons het. Wat u vir ons gegee het vir Israel. Vir Israel, nie vir die heidene nie. Moet ons sê sal bruid van Israel. Jy wat Abba gaan haal het. Dis hy sê Yeshua, ontvang nou hierdie seën wat Abba vir jou het. Ja, Yavrecha Adonai Vishmarecha, Ya'er Adonai Panavlecha, V'chunecha. Yesa Adonai Panavlecha, V'yasenecha, Shalom. Abba Vader sê, hy sal jou seën. Abba sê, hy sal jou bewaar. Hy sê, hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm. Ken hom net en wees lief vir hom. Abba sê, hy sal sy aangesig oor jou verhef. Hy sal sy aangesig oor jou laat skyn, mag jy gaan skyn vir die donker wêreld buitekant. Abba Vader sê, hy sal vir jou hierdie shalom vrede gee. Ontvang het ooralste waar jy gaan, jou in en jou uit, daar in jou huis,
by jou werk, dis die huwelik, dis jou kinders, ontvang sy shalom, Abba seën jou vandag, met sy shalom. Dankie vir die shalom, Abba, dankie vir die Shabbat, dankie vir die teken wat ons gedra vandag. Dankie vir ons, ontvang het nou alles, die werking van die Ruach, in die naam van Yeshua Mashiach. Amen. Amen.